Hierdie video van 'n motoris wat oor 'n oorstromende brug in die Kruger Nasionale Park ry, het groot opslag gemaak. Al het hierdie bestuurder dit op een of ander manier veilig gemaak, stuur dit in elk geval 'n gevaarlike boodskap, want dit moedig ander aan om dieselfde te probeer en hulle gaan dalk nie so gelukkig wees nie. Onthou, dit vat net ongeveer 30 tot 60 cm vinnige vloeiende water. Dit is nou omtrent halfpad teen 'n SUV se band om 'n voertuig te meesleer. So asseblief, moet nie oorstromende brug oorsteek nie. Daai tropiese laagdrukstelsel verantwoordelik vir die vloede lê weer eens byna stil daar oor die noorde van die land en gaan aanhou baie vog, reën en donderstorms invoer oor die Laagveld en al langs die oostelike Badhoorrand. So dit gaan nog 'n baie nat en stormagtige dag weer met swaar reënbuie aan en af hier en daar. Nou het ons ook darm uiteindelik hierdie koue front wat na 'n bloedig warm dag heelwat koeler weer gaan inbring vir die suidweste. So daai reën gaan eers heel wat later val hier in die Kaap-provinsies, maar nog 'n baie nat en reënerige dag vir die Laagveld en veral die Kruger Nasionale Park. So asseblief wees maar net waaksaam met verspreide reënbuie vir die omliggende gebiede. Enkele donderstorms gaan ook later opsteek oor die binneland en na nog 'n bloedig warm dag in dele van die Oos-Kaap asook KwaZulu-Natal. Ons het steeds daai oranje vlak 9 waarskuwing wat geldig is vir nog oorstromings wat kan plaasvind daar in die Laagveld en die Kruger Nasionale Park van Limpopo al langs die Oostelike Plateaurand en ook die noordelike dele van Mpumalanga. Dit is omdat die riviere sterk stroom en die damme is vol. So enige oorstromings kan definitief plaasvind as nog reën val. 'n Vlak 6 waarskuwing vir die omliggende gebiede en 'n vlak 2 waarskuwing wat strek oor die res van Limpopo en die verre noorde van Mpumalanga. Ons windvoorspellingkaart wys dat dit gaan winderig raak voor daai koue front in die weste, veral al langs die kus en daai wind wat weer optel hier oor die Kaapse provinsies waar dit bloedig warm en droog is. Ons het 'n hoë brandgevaar in plek en dan later gaan 'n noordoostewind fris tot sterk waai oor die suidekus van KwaZulu-Natal. Ons kyk na ons Wes-Kaapse temperature en dit gaan nog 'n bloedig warm dag wees voor daai koue front met temperature in die middel tot hoë 30s vir die binneland. Dis heel wat later daai koue front ligte reën inbring vir die Suidweskus. Hittegolftoestande duur voort vir die laaste dag daar in dele van die sentrale en Klein Karoo 36 in Oudtshoorn, 37 in Graaff-Reinet. Dit is ook bloedig warm oor die sentrale en noordelike gebiede van die Oos-Kaap tydens die laaste dag van hittegolftoestande en later sal donderbuie ook plek verligting bring aan die hitte oor die sentrale en noordelike gebiede. En dan het ons daai noordoostewind wat waai langs die kus van die Oos-Kaap met maksimum temperature in die hoë 20s. Dis nog 'n baie warm en bedompige dag vir KwaZulu-Natal. Temperature so rondom 30 grade, styg tot 34 in Pietermaritzburg met 'n 30% kans vir donderbuie en daai noordoostewind wat later sterk waai hier oor Port Shepstone. Dan Mpumalanga gaan daai band reën en donderbuie ook nou strek hier oor die noordelike gebiede met reënbuie aan en af wat gaan val in die Laagveld en die Kruger Nasionale Park en dit is ook daar waar ons daai oranje vlak 9 waarskuwing in plek het, asook hier in daai pinkhol wat strek oor die plateaurand van Limpopo. Nog oorstromings en vloede is moontlik, so asseblief wees maar net versigtig met temperature wat ook koelerig is en dit is reënerig en winderig teen tye. In Noordwes temperature bo 30 met ook 'n 30% kans vir donderbuie. Dan in die Noord-Kaap is dit baie warm tot bloedig warm en winderig met 'n rooi waarskuwing in plek vir nog weggelbrande. 40 in Appington en Prieska en enkele donderbuie moontlik daar in die verre noordooste, asook die grensgebiede van Noordwes en die Vrystaat. Na nog 'n baie warm dag gaan donderbuie darm 'n plek opsteek en verligting bring. In Gauteng temperature so in die hoë 20s met ook 'n 30% kans dat donderstorms kan opsteek vanaf die middag tot Woensdag aan. Ons kyk nou na ons buurland en dit is steeds bloedig warm oor die suidelike gebiede met 34 in Keetmanshoop, 32 in Mariental. Dit gaan gedeeltelik bewolk wees met enkele reën en donderbuie wat kan opsteek oor die sentrale gebiede van Namibië en dit bly droog oor die kusgebiede met 'n suidewind wat waai. Dan Donderdag het ons daai tropiese stelsel wat stadig maar seker begin beweeg, maar nog reën en donderbuie gaan val daar in Limpopo, Mpumalanga, veral die Laagveld en ook nou dele van KwaZulu-Natal waar ons heel moontlik 'n waarskuwing sal hê. En dan daai koue front gaan hierdie aanlandige vloei veroorsaak met heelwat koeler uiteindelike koelertoestande en ligte reën wat gaan val al langs die suidkus en dele van die Oos-Kaap. Ons kyk na Vrydag met 23 in Kaapstad. Reën en donderbuie gaan steeds val daar in Limpopo en Mpumalanga en enkele donderbuie strek oor Noordwes, Gauteng en dele van die Vrystaat. Wel, dis al van my af. Onderrig mooi weer. Geniet jou dag.